Ek groet jou van Moreletta Park gemeente en ek glo op jou lippe en op almal se lippe rondom jou is die COVID-19 virus. En dit is 'n moeilike tyd, want ons is bekommerd oor die simptome daarvan. Ons is bekommerd oor die uitwerking wat dit kan hê op my lewe en op ander mense se lewens. Maar as ek met mense praat, ek weet nie wat in jou omgewing aangaan nie, maar dan beleef ek 9 uit 10 mense het vrees. Mense is bang, wat kan met hulle gebeur? Wat gaan van hulle word? Wat sê nou net ek kry die virus of wat gebeur dat ek die virus miskien aan ander mense kan oordra? Wat ek weet is, God het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie. Maar hy het vir ons 'n gees gegee van krag, van liefde na ander toe en van selfbeheersing om te doen wat ons kan doen om die virus te weerhou van ons, maar ook om te doen wat ons kan doen om die virus te weerhou na ander mense toe. Maar weet jy wat? Hierdie kan eintlik 'n verskriklike belangrike en 'n goeie tyd in jou lewe wees ten spyte van die virus. Want ek en jy het nog die kans om op die geestelike skaal te klim aan hierdie kant en ons geestelik te weeg en te kyk of ons saak met God reg is. 2 Korintiërs 13 vers 5 sê, ondersoek jouself of jy nog in die geloof lewe. Want jy sien, ons weet nie wat gaan met ons gebeur nie, maar wat ons weet is, God is daar. En wat ons weet is, is dat ons seker kan wees dat ons aan hom behoort. So gebruik hierdie tyd, klim op die geestelike skaal, weeg jouself, ondersoek jouself of jy 'n persoonlike, lewende verhouding met Jesus Christus het. Want dis die belangrikste in jou hele lewe. En niks en niemand kan die ewige lewe van jou wegvat nie. Nie 'n virus nie, nie 'n oorlog nie, niks nie. Weeg jouself tot ons mekaar weer sien.